Goedemorgen. Ons gaan vanmorgen in die prediking aandag gee aan een opvolgthema. Twee weken geleden het ons een beetje met ons kinders gepraat en met ons jong mense gepraat oor vrienden. En hoe kies ik mijn vrienden en hoe leef ik in vriendskapsverhoudinge? En ons gaan vanmorgen die thema een beetje voortzet, want uit daar die preek het die hele klomp vragen naar voren gekomen wat ouders en kinders begin vragen rondom die zaak en aan my deurgegeet en ek hoop om vanmorgen een beetje verder leiding te geven aan die hand van die wonderlijke vriendskapsverhouding tussen David en Jonathan en die Here se openbaring ook daarin. So, baie welkom, kom ons sing vooraf drie liedere saam. Eerst lied 203 as loflied tot eer van die Here. Loof die Here al wat lewe, wil hom dank en hulde bring. En dan sing ons twee liedere wat specifiek nou gemik is om saam met ons kinders te sing. Kinderliedere wat ons kinders ook ken, lied 542, Jesus ons loof u, en dan ook lied 553. Dis nie 533 nie, maar 553. Is ook een lied wat kinders baie goed ken, en wat ons dan graag saam met hulle sal sing, dat hulle ook deel is van ons gemeente. So, kom ons loof die Here met hierdie drie liedere saam. Oh,
woorde vastgebind aan die Here. Dit sluit baie mooi aan bij ons tekstvers, waarin Jonathan David ook met mekaar een verbond gesluit het voor die Here, om hulle self as vriende ook aan die Here vast te bind. En ons gaan ook in besonder in die prediking daarin aandag gee. Kom ons tree nou voor die Here in met skrifberuiming 1:6. Net aan God behoor die ere, krag en mag en majesteit. En nadat ons die wotum uit Jesaja 12 voorgehou het en die gemeente die seën van die Here ontvang het, dan loof ons om met skrifberuiming 1:2 al drie die verse. Kom ons verklaar nou saam. God is my redder. Ek vertrou op hom. Ek is nie meer bang nie. Die Here my God is my krag en my beskerming. Hy is my redder. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader in Jesus Christus ons Here. Amen. Heerlik om die Here se lof te besing. Kom ons bely nou ook sy naam as ons allemaal saam hardop die apostoliese geloofsbelydenis voorhou as ons getuienis van die drie enige God in wie ons glo. Tot die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Op een vader
Dankie. Omdat ware vriendskap met mense ook gebou is op die naaste liefde wat ons aan ons naaste moet bewys, gaan ons vanmôre die wetlesing doen uit Matteus 22 vers 34. Die samenvatting van die wet. Toe die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het een van hulle, een wetgeleerde, die Here Jesus met de vraag probeer vasttrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Die fokus val dan vandag in die prediking op die tweede gebod en hoe ons dit ook in vriendskappe uitleef. Kom ons sing daarom ook een antwoord hierop uit 1 Korintiërs 13, die beskrywing van die liefde teenoor mekaar. Lied 530, ons sing vers 1 en vers 2. Kom bid nou saam met my. Ons Vader wat in die hemel is, wat een wonderlijke voorreg is dit en hoe lekker is dit nie vir ons, om vanmorgen hier in die kerkgebouw in mekaar te kom as u kerk, en aan u die eer en die lof en die aanbidding van ons harte te bring nie. Ja Here, om saam te kan sing, van die grootheid en die heerlijkheid, dat U ons koning en ons God en ons redder is, en dat ons ook saam kon bely, dat ons met ons hele hart, met ons hele siel, met al ons krachten in U glo, ons levens met vol vertrouwen in U hande plaas, en weet en glo, dat die beloftes wat U in die woord aan ons gemaakt het, dat u daaraan getrou sal bly. Hierdie ontmoeting van ons vanmorgen met u berus op die verbond, die ooreenkoms, wat u met ons gesluit het. Reg van die begin af toe u vir die kerk by mekaar gemaakt het, deur Abraham, Isaac en Jacob en hulle nageslagte, deur die hele Ou Testament, met al die kinders het u hierdie verbond gesluit, dat U vir ons een God sal wees, en dat ons U moet dien. Dankie Heere, dat U vir ons as zwak mense, wat in ons sonde vastgevang is, en dat ons self nie aan U gehoorsaam kan wees nie, dat U hierdie verbond kom vervul het, deur dat Jesus Christus na hierdie wereld gekom het, om vir al ons tekortkoming, al ons sonde en ons skuld te betaal, en ons in hierdie verhouding met u weer recht te stel. Ja, dat ons u kinders kan wees, en mag wees,
dat ons u volk is, u kerk wat aan u behoort, mense met wie u in een baie speciale verhouding staan. Een verhouding van liefde, genade, maar ook van waarheid en recht en gerechtigheid. Dank u dat ons u mag ken na u liefde, die liefde vir elkeen van ons. Ja, dat u ons allemaal baie lief het, en dat u hierdie liefde gewys het, deur reg op te tree, deur ons sonde te straf aan Jesus, sodat vir ons skuld betaal kon wees en word, en dat ons nou u vriende genoem kan word. Mense met wie u in 'n liefdesverhouding staan. Dankie dat u ons dan daartoe oproep, om te antwoord op hierdie liefde van u. Soos ons dit gehoor het, die eerste gebod, dat ons die Here onse God met ons hele lewe sal lief hê. Vader, vanuit ons gebroke bestaan, vanuit ons mens wees waarin daar nog soveel gebreke is en soveel tekortkominge, wil ons echter, gedryf deur u Gees, vanmôre sê, o Here, ons het u baie lief. Ons wil graag u kerk wees, want waar anders is daar vir ons hulp en redding en verlossing as by u. Waar anders en by wie anders kan ons leer van liefde soos wat u ons lief het? En dat ons as kerk, as gelowiges, dat ons die tweede opdrag ontvang om mekaar lief te hê. Here, vul ons met u Gees, dat ons hierdie liefde wat ons by u gesien en ontvang het, dat ons dit regtig ook met opregtheid teenoor alle mense kan uitleef. Maar in besonder teenoor mense wat u baie naby aan ons bring, soos vriende. Goeie vriende. Nou ook in ander verhoudinge natuurlik, in ons huweliksverhoudinge, in ons verhoudinge as ouers en kinders met mekaar, as broers en susters hier in die gemeente, en het eintlik ook teenoor alle mense. Maar waar ons ook vanmôre fokus daarop om vir ander goeie vriende te wees, bid ons. Vul ons eerstens met u liefde, sodat ons die opofferende liefde van Jesus mag leer ken, dat dit ons lewens kan vul en die kenmerk van ons eie lewe word, dat ons ook opoffer vir ander, en dat ons so kan lewe, met liefde as die kenmerk van ons bestaan. Dankie dat ons daarvan seker kan wees, dat u nou ook hier teenwoordig is, as ons die woord oopmaak. Dat het nie hier maar net gaan oor 'n mooi verhaal van twee vriende, David en Jonathan nie, maar dat u ook daar, deur en deur hulle vriendskap, aan ons iets van u self wil openbaar, van u getrouheid, en hoe u ons hierin lei. Wil u dan nou vir ons help, om ons gedagtes terug op u woord? Ons bid in besonder vir ons kinders en ons jong mense, waar hierdie boodskap in besonder ook aan hulle gerig is, dat u hulle sal help om iets hiervan te verstaan, en ook aan hulle jong lewens reeds toe te pas. Hoe klein hulle ook al mag wees, of hoe uitdagend die wêreld ook al daar buite mag wees. Dit alles bid ons, in die heerlike naam van Jesus Christus, deur wie u ons gebed verhoor. Amen. Ek het twee sondae gelede 'n klompie skrifgedeeltes aangedui uit 1 Samuel en 2 Samuel, met die versoek dat dalk die ouers en die kinders dit saam kan gaan lees ter voorbereiding van vandag se boodskap.
En daarom gaan ek nou nie al die gedeeltes weer lees nie, maar ek het twee gekies. Die eerste is die ontmoetingsgeleentheid tussen David en Jonathan. En die tweede gedeelte wat ons gaan saam lees is hulle heel laaste gesprek met mekaar, waarna hulle mekaar nooit weer gesien het nie. En dan sal ek so probeer om in die preek die lyn deur te trek. Die voorafgaande is ook belangrik, ek sal weer in die preek ook daarna terugkom. Die voorafgaande is nou waar die jong David die reus Goliat verslaan het, en daar het Jonathan en David mekaar eintlik die eerste keer gesien en ontmoet. En dan volg nou hierdie gebeure. Nadat David klaar met Saul gepraat het, dis nou by hierdie gevegsfront waar David vir Goliat oorwin het, het Jonathan baie geheg geraak aan David en hom liefgekry soos homself. In die oorspronklike taal staan hier, die siel van Jonathan is vastgewerk aan die siel van David. Is dit nie 'n prachtige beskrywing nie, van hoe die Here twee mense saambring. Dieselfde dag nog het Saul vir David saamgevat huis toe en hom nie toegelaat om na sy pa se huis toe terug te gaan nie. Dan vers 3. Jonathan en David het 'n verbond gesluit, omdat Jonathan hom liefgekry het soos homself. Jonathan het ook die mantel wat hy aangehad het, onthou nou net, hierdie mantel was nie sommer enige mantel nie, dit was sy koninklike mantel, sy mantel as prins, as troonopvolger. Die mantel het hy uitgetrek en het vir David gegee. Ook sy gevegsuitrusting, sy swaard, sy boog en sy gordel. David het toe opgetrek teen elkeen teen wie Saul hom uitgestuur het. Hy was suksesvol en Saul het hom oor die soldate aangestel. Die hele volk en Saul se ambtenare het dit goed gevind. Eindelijk staan daar ook in die oorspronklike taal, het ook so vir David lief geword. Dan vind ons in hoofstuk 20 waar Saul vir David wil doodmaak. Jonathan vir hom twee keer moes intree, so hoofstuk 19 en 20. Dan vlug David en hy gaan in die woestyn om weg te kom van die koning wat hom wil doodmaak. En dan lees ons in hoofstuk 23 van hulle twee se laaste ontmoeting. Jonathan, seun van Saul, het toe klaargemaak en na David toe in Goresa gegaan en hom bemoedig in sy vertroue op God. Hy het vir hom gesê, moenie bang wees nie, want my pa sal jou nie in die hande kry nie. Jy sal koning word oor Israel en ek sal onder jou staan. Selfs my pa weet dat dit so is. Hulle twee het toe 'n verbond voor die Here gesluit. David het in Goresa gebly en Jonathan het huis toe gegaan. En dan lees ons nou later, aan die einde van Samuel, van die geveg waarin koning Saul en sy drie seuns, waar onder andere Jonathan dan ook doodgemaak is, en hoe dat David vreselik getreur het oor hierdie vriend van hom. En dan in hoofstuk 2 Samuel 9 lees ons, wat ek in die preek weer na sal verwys, van wat David selfs na Jonathan se dood gedoen het om sy vriendskap met sy vriend te onderhou. So, kom ons sing nou een antwoord hierop uit Skrifberuiming 9:4. Dis nou weer nie die skrifberuiming van 1 Korintiërs 13, waar ons weer die klem laat val op wat is die gesindheid van liefde as ons teenoor mekaar optree. Thank you.
Ek hoop ons kinders en jong mense kan nog onthou van 2 weke gelede. Ek weet nie of 'n kind so lank 'n preek kan onthou nie. Maar kom ek herinner julle daaraan, ons het 2 weke gelede uit Psalm 1 by die Here geleer hoe ons ons vriende moet kies. Dat ons vriende moet kies wat ook vriende van die Here is. En daar het ons verduidelik wat die invloed van vriende op 'n mens se lewe kan wees en hoe vriende jou ook op 'n verkeerde pad kan trek. Vanmôre gaan ons uit die woord van die Here 'n bietjie meer positief kyk. Maar hoe is ons dan goeie vriende vir mekaar? Natuurlik broers en susters, dis nou nie net op die kinders van toepassing, die ons jong mense wat hulle vriende kringe nog vorm en ons jong mense wat in die samelewing vriende moet kies nie, maar dis ook natuurlik van toepassing op elkeen van ons. Oor hoe ons teenoor ander mense optree. Hoe ons goeie vriende vir mekaar kan wees. En ons kry in die Bybel 'n pragtige voorbeeld hiervan. In die vriendskap van Dawid en Jonathan. Om nou die kinders se taal te gebruik, hulle was die 2 beste pelle ooit. Bloedbroers, sou ons kon sê, nê. Saam van die begin af toe hulle mekaar ontmoet het, het hulle mekaar regtig van mekaar gehou. En die Here het hulle regtig op 'n besondere manier aan mekaar verbind. En hierdie twee het vir hulle hele lewe lank vriende gebly. Maar Dawid en Jonathan se vriendskap was ook meer as net 'n menslike vriendskap. Dit word baie duidelik uit die taal wat ons hier hoor, die taal wat telkens herhaal word wanneer oor hierdie twee se vriendskap gepraat word in die Bybel. En daarom wil ek probeer om die Here se boodskap vir ons jong mense so te formuleer. Ware vriende is in liefde aan mekaar vasgebind, maar ook aan die Here vasgebind. So daar is eintlik 2 toue, sou ons mens kon sê. My en my vriende saamgebind, maar ons is ook saam aan die Here vasgebind. Liewe jong mense, kinders, ware vriende gee regtig vir mekaar om. As die Here dit nou so al beskik het dat jy miskien al van kleins af 'n maat het of 'n vriend of 'n vriendin wat saam met jou die pad loop, dan weet jy mos dat jy en sy of hy is op 'n besondere ander manier van mekaar vriende as die res van julle vriende wat miskien saam met julle in die klas is of wat miskien saam met jou rugby speel of netbal speel of hokkie speel. Daar is iets spesiaals aan die verhouding met 'n naby vriend of vriendin. Dis wat hier bedoel word as daar in vers 1 geskrywe staan dat Jonathan het so geheg geraak aan Dawid, sê die nuwe vertaling. Die ou vertaling sê hulle siele is eintlik aan mekaar vasgewerk. Hulle het 'n vaste band met mekaar gevorm. Nee, dit gebeur mos natuurlik nou nie oornag nie. Dis iets wat deur tyd ontwikkel, soos wat mens mekaar ontmoet, hierdie besondere vriend of vriendin ontmoet en soos wat 'n mens saam leef en wat 'n mens saam groot word. Maar nou is die belangrikste. Die eerste les: ware vriende gee om vir mekaar. Daar's 'n spreekwoord in Afrikaans wat praat van mooi weersvriende. Nou mooi weersvriende beteken daar's mense wat jou vriende is net as dit goed gaan. Maar die oomblik as daar moeilikheid in jou lewe kom of as dit swaar gaan, soos nou slegte weer, dan gee hulle pad. Dis nie van sulke vriende wat die Here praat nie. Hy praat van ware vriende wat deur dik en dun by jou staan. Hulle gee regtig om. Dawid en Jonathan het mekaar die eerste keer ontmoet toe koning Saul teen die Filistyne gaan veg het. En nou, hulle was nou al, Dawid was bietjie jonger as Jonathan, lyk dit vir ons. En hulle twee was albei soldate daar op die gevegsveld. Dawid nie aanvanklik nie. Hy kom van die plaas af, daar agter die skape, en sy pa het hom gestuur om vir sy broers kos te bring. Hulle was besig om te veg teen die Filistyne, en toe Dawid daar kom, is hierdie groot reus Goliat daar. En al die soldate is bang vir Goliat. Maar Dawid het op die Here vertrou. Nee, Dawid was nie bang nie. En Dawid gaan na die koning toe en hy sê, ek sal hierdie man aanvat. En Dawid gaan met sy, julle ken die verhaal nie kinders, Dawid gaan met sy slingervel en sy klippies, en hy stap die reus tegemoet, en hy maak die reus Goliat dood, en so behaal die koning en sy soldate dan die oorwinning oor die Filistyne.
Daar het Jonathan vir David gesien. Daar het iets om aangegryp van een man, wat nie bang is om op te staan voor wat reg is nie. Wat nie bang is om iets aan te pakken wat dat groter as hy self is nie, omdat hy gesien het hoe dat David op die Heere vertrouw het. Hier stap die jonge David met een slingervel en een paar klippies die reus Goliat tegemoet. En daar kom een verbinding tussen hierdie twee manne. Dat Jonathan het regtig baie van David gehou. Hy sien hierdie dappere jong man wat op die Heere vertrouw en wat opstaan vir wat reg is. En dit trek hom aan. En hulle twee word beste vriende. Natuurlijk, broers en sisters, die van u wat na die tekst kyk en hom ken sal weet, daar is baie mense vandag wat beweer dat die taal en die manier waarop David en Jonathan se verhouding hier beskrywe word, word beskrywe asof hulle in een homoseksuele verhouding sou bestaan, maar daar is geen gronde daarvoor nie. Die woord verliefde wat hier tussen David en Jonathan gebruik word, word ook gebruik in ander plekke vir doodgewone liefde tussen mense. En ons weet ons nou, David het kort die naam met Mikal getrou, een van Saul se dogters. Daar was nie sprake van een homoseksuele verhouding nie. Dit was net twee vriende, wat, soos die kinders sê, geklik het. Hulle het gekonnek met mekaar. Hulle was beste vriende. Die Heere het hulle lewens aan mekaar vasgewerk. Liewe jong mense, kinders, die manier waarop Jonathan en David se verhouding hier beskrywe word, sê hulle het baie vir mekaar omgegee. Inteendeel, soveel so, dat daar selfs van een verbond gepraat word. Nou wat is een verbond? Daar staan telkens, as jy van David en Jonathan lees, dat hulle een verbond met mekaar gemaakt het. Nou een verbond was in daardie tyd een manier waarop mense een ooreenkomst met mekaar gesluit het. Selfs as mense een kooptransaksie met mekaar aangegaan het, is dit soms in die Bybel een verbond genoem. As mense vyande van mekaar was en hulle word vriende, dan sê hulle, ons sluit een verbond met mekaar. Van nou af gaan ons so teenoor mekaar optree. Wat kan ons dus eindelijk sê? David en Jonathan het reëls gemaak vir hulle verhouding. Hulle het gesê, in hierdie vriendskap wat ons is, hierdie besondere verhouding wat ons beleef, is daar reëls. Ons gaan volgens een sekere manier teenoor mekaar optree. Dit is die tweede belangrike ding wat ons leer. As die Heere mense by mekaar bring, en hy bou een besondere verhouding tussen twee mense, dan is hierdie verhouding nie sommer gebaseer op hoe ons as mense dink nie, maar hierdie verhouding is gebaseer op hoe leer die Heere ons, moet ons optree. Daarom, as jy hierna van David en Jonathan gaan lees in hoofstuk 19:20, dan sal jy hoor dat David soms vir Jonathan sê, en soms sê Jonathan vir David, ons verbond voor die Heere, bepaal dat ons nou so teenoor mekaar optree. So wat leer die Heer ons vir een vertrekpunt, voor ons het nou begin toepas? Twee dinge. Ware vriende, se verhouding is gebou op omgee liefde vir mekaar. Ons stap waarlik een pad van omgee met mekaar. Ons is nie mooi wees vriende. Maar hierdie pad van omgee is nie sommer enige pad nie. Dis die tweede ding wat die Heer ons leer. Dis een pad van die Heer. Ons reëls is die reëls wat die Heere vir ons vriendskap vaslê. Vriende kyk nie net wat voordeel hulle uit ander vriende kan kry nie. Vriende praat nie sleg van mekaar nie. Nee. Nee, vriende staan by mekaar. Vriende soek die regte vir mekaar. Kom ons kyk hoe David en Jonathan dit gedoen as julle miskien verstaan. Die heel eerste ding is, hulle het mekaar sy belange eerste gestel. Hulle het met ander woorde gesê, dit wat met my vriend of my vriendin gebeur, is belangriker as wat met my gebeur. Ek wil sy of haar lewe vooropstel, belangrik maak en versorg. So wat doen die prins Jonathan? Hy was die troonopvolger. Hy was die een wat volgende koning sou word. En in sy heel eerste ontmoeting met David, staan hy sy koningskap aan David af. Want hy het geweet, die Heere het vir David gekies om koning te word, omdat sy pa Saul nie meer die regte pad geloop het.
Hij het geweet, hij gaan die koning word nie, maar dat zijn vriend David die koning gaan wees. En nou stel Jonathan homself ondergeskik aan David. Hij sê, vat my prinsmantel, wat sê dat ek die prins die troonopvolger is, dan draai jy dit. Jou leven is vir my belangriker as myself. Ek wil graag jou leven en dit wat met jou gebeur, wil ek goed laat verloop. Dis wat vrienden doen. Dis hoe ware vrienden teenoor mekaar optree. En David het dieselfde gedoen. As jy hoofstuk 19 en 20 gaan lees in die strijd tussen David en Saul, dan kom je achter dat David het telkens erken. Maar Jonathan is die prins. Jonathan is saam met sy pa Saul in hulle huis, daar in die paleis, en hierdie vijandskap tussen hom en Saul plaas vir Jonathan in een baie moeilike positie. En telkens het David met een nederige gesindheid sy vriend sy hulp gevra, om hom te help teen Saul en Saul sy jaloesie in sy lewe. Vrienden, stel mekaar eerste. Spreuke skryf ook hieroor. Spreuke 19, luister wat sê die Here vir ons daar. Hy sê, is baie oulik gestel, rykdom vergader baie vriende. Een arm mens word van sy enigste vriend vervreem. Almal soek die goedgesindheid van een man met mag. Elkeen is die vriend van iemand wat geskenke uitdeel. Maar as 'n arm man sy broers allemaal niks met hom te doen wil hê nie, dan loop sy vriende ook weg. Wat leer die Here? Hy sê, ware vriende is nie net vriende om voordele te kry by iemand anders te. Sê nou maar, jy is miskien in die skool een klaskaptein of jy het ergens 'n leiersposisie, en jou vriende is dalk net met jou vriende omdat jy vir hulle iets kan beteken in die skool, of jy is dalk in 'n posisie waar jy iets vir hulle altyd kan doen en daarom is hulle jou vriende. Dis nie ware vriende nie. Ware vriende is jou vriend ongeag of daar vir jou 'n voordeel in is of nie. Vriende wat dalk net jou vriende is omdat jy hulle met wiskunde kan help, kom hulle na jou huis toe en dan help jy hulle met hulle somme, maar die ander dag as jy hulle nodig het, dan is hulle nie meer daar nie. Dis nie hoe ware vriende met mekaar maak nie. Ons misbruik nooit ons vriende vir ons eie voordeel nie. Die tweede wat ons by David en Jonathan leer is, hulle het reguit en eerlik met mekaar gepraat. Vriende help jou reg as jy op die verkeerde pad is. Vriende bly nie stil as hulle sien jy doen verkeerd, of jy praat verkeerd, of jy tree verkeerd op nie. Vriende probeer jou nie vir jou mooi praatjies praat om net met jou vriende te bly nie. Vriende sê vir jou, hoorie jong, hierdie is nie reg nie. Ons maak nie so nie. Wat jy nou doen is nie reg nie. Jy moet jou optrede anders maak, of jy moet anders doen. Spreuke 27 sê, uister sluip uister, so vorm vriende mekaar. Daarteenoor praat spreuke ook van iemand wat sê, op 'n vriend wat jou seer maak, kan jy reken. Iemand wat jou haat, is oordadig met sy soene. Soene, bedoelende, praat altyd net mooi praatjies voor jou, om jou te beïndruk, maar is nie regtig jou vriend nie. Vriende praat reguit. En daarom, julle het ook gevra op grond van die vorige preek, kan ek met 'n ongelowige vriend wees? Natuurlik kan jy. Natuurlik kan jy met 'n ongelowige vriend wees, vir solank jy met daardie vriend of vriendin die waarheid praat. Vir hulle getuig van wat die Here sê. Dan kan jy hulle vriend wees. Maar onthou nou wat het Psalm 1 gesê? Die oomblik as daardie vriende jou van die Here se pad af begin wegtrek, dan moet jy daardie vriendskap afsluit. Vriende praat altyd die waarheid met mekaar. Ons help mekaar reg. David en Jonathan was eerlik, hulle het nooit vir mekaar gejok nie. Hulle het nooit mekaar valse hoop gegee of vals getroos nie. Dis wat vriende doen. Soms is dit nie lekker nie. Soms is dit seer as iemand jou teregwys, want ons wil mos nie reggewys word nie. Maar dis wat ware vriende doen. Praat die waarheid. Die derde mooi voorbeeld in hierdie twee goeie se vriende, vriende se lewe is dat hulle met mekaar, hulle mekaar bygestaan het as dit swaar gaan. David vlug weg. Hy is in die woestyn, weg van al sy mense, al vlug hy vir Saul, en wat doen sy vriend Jonathan?
Hy gaan in die woestijn daar waar David wegkruip. En wat lees ons? Hy bemoedig sy vriend in die Here. As jy sien jou maatje kry swaar, as jy weet jou maatje in hulle huis, gaan dit dalk nie goed nie. Daar is dalk spanning of daar is probleme by hulle, of wat ook al gebeur, dan gaan jy na jou maat en jy troos hom of haar. Die Here is lief vir jou, die Here sal jou help, stel jou vertroue op die Here, bid, vra vir die Here hulp, in dit wat in jou leven vir jou swaar is. Vriende, beraam mekaar, as dit sleg gaan. Daai mooi wees vriende waarvan ek net nou gepraat het, is hulle wat in moeilike tye weg is, wat jou nie help nie, wat jou nie bystaan nie, en wat van jou vergeet. Die laaste wat ons uit David en Jonathan wil leer, is dat vriende levenslang loyaal aan mekaar bly. Wat beteken dit? Loyaal is een groot woord. Loyaal beteken om getrou te wees aan mekaar. Om dit wat ek beloof het vir my vriende, te doen. Die laaste keer toe David en Jonathan mekaar gesien het, eintlik die tweede laaste keer, ek weet nie of Jonathan een voorgevoel gehad het nie, maar hy vra vir David, ek vra jou my vriend, dat jy altyd na my familie sal kyk. En as Jonathan in die geveg saam met sy pa Saul sterf en David word koning, weet julle wat doen hy? David gaan en hy vra vir al sy ambtenare, soek vir my enige nageslag van Jonathan, wat nog lewe. En hy vra, is daar nog sulke mense van my vriendse familie? En die ambtenare kom voor en toe, en hulle sê, ja, Jonathan se seun lewe nog, sy krippel seun. En David sê, gaan haal hom. Want onthou, in daardie tyd het dit so gewerk, as iemand koning geword het, dan het hy die opvolgers, of die vorige koning, sy hele familie doodgemaak, en hulle uitgewis, want hy was bang dat hulle weer die koningskap sou wou oorneem. Maar wat doen David? Die heel enigste oorblyfsel, die laat haal David. Mesibofet was sy naam. Krippelseun wat nie vir homself kon sorg nie. En David sê vir hom, Mesibofet, jy kom bly in my huis, van nou af sal ek vir jou sorg. Want ek en jou pa was ware vriende. Jy hoef nie bang te wees nie, ek sal jou nie doodmaak nie, ek sal vir jou sorg. Lieve jongmense, kinders, dink jy dat jy so 'n vriend vir iemand kan wees? Ek sien 'n paar koppe wat skud. Natuurlik kan ons, nee. Natuurlik kan ons ook sulke vriende wees soos David en Jonathan was. Want ons is net soos David en Jonathan aan die Here gebind. Ook met 'n verbond. Eintlik het die Here gekom en gesê, ek maak 'n verbond met julle. Het julle al vir papa en mama gevra wat het gebeur by julle doop? Toe julle hiervoor gedoop is en die dominee die water op julle kop gegooi het? Wat het die Here daar kon doen? Die Here het 'n verbond met julle gesluit. 'N ooreenkoms waarin die Here beloof het, hy sal vir julle 'n God wees en julle sal sy kinders wees. En daardie verbond het die Here gehou, ten spyte van ons sonde, want hy stuur vir Jesus in hierdie wêreld in. Jesus kom betaal vir ons sonde en hy maak ons God se kinders. Dat ons in hierdie verhouding, hierdie verbond, hierdie ooreenkoms met God kan lewe. En die vrug van hierdie ooreenkoms is, dat God sy Heilige Gees in ons laat lewe. Dat hy ons leer wat sy liefde is, en wat die opofferende liefde van Jesus was, en hoe ons ook sulke vriende vir ons vriende kan wees. Dis wat God gedoen het. Dis hoekom ons vriendskap aan God vasgebind is. Want hy het ons hierin gehelp. Natuurlik maak ons nog baie foute. Natuurlik is ons vriendskappe nie volmaak nie, want ons is sondige mense. Maar wat is nou die verskil? Soos God ons vergewe het, kan ons nou mekaar vergewe. En kan ons 'n vriendskap bou wat verby die dood strek. Net soos wat ons vriendskap met die Here verby die dood gaan. Tot in die ewige lewe, sê die Here, sal ons sy kinders bly. Ons vriendskap sal nooit weer gebreek word. Daarom, onthou julle, ons het 2 weke gelede vir mekaar gesê, almal wil graag vriende hê. Niemand wil graag alleen wees nie. Ons almal wil ergens voel dat ons inskakel en deel van 'n groep is. Gaan dan nou,
Dan wees jy so 'n vriend of 'n vriendin vir jou vriende. Tree teenoor jou vriende op soos Dawid en Jonathan teenoor mekaar opgetree het. En hou vas aan die Here. Lewe elke dag saam met hom. En jy sal sien, as die Here dit nog nie gedoen het nie, hy sal iemand stuur, wie se siel ook aan jou siel vasgeheg word, en met wie jy ware vriend kan wees, vir die res van jou lewe. Amen. Kom ons dank die Here. Ons Vader wat in die hemel is, op grond van u genade in ons lewe, dat u verbond met ons onderhou het, en dat u dit in Jesus laat gebeur het, dat ons u kinders kan wees. Dank ons u, dat ons ook nou die genade ontvang van vriendskap. Ja, dat u ook mense op ons pad bring, met wie ons goeie vriende kan wees. Mense aan wie ons u liefde kan bedien, selfopofferende liefde, soos die van ons Here Jesus. En dat u ons ook leer hoe ons getrou en loyaal teenoor mekaar moet wees. Dankie Here dat ons vriendskappe, daardie liefde wat ons aan mekaar bind, dat dit ook gebou is op u liefde vir ons. En dat ons en ons vriende saam u pad kan loop. Dankie Here dat ons ook vriende kan hê wat ons kan beïnvloed. Positief kan beïnvloed. Wat ons kan reg help en wat ons kan ondersteun die dae wat dit met ons swaar gaan en ons moeilik het, dan stuur u ook vriende om ons by te staan. Maak dan ook van ons, o Here, goeie vriende vir hulle. Vriende wat omgee. Vriende wat die waarheid praat en eerlik praat. Vriende wat mekaar bystaan. En dat ons op die manier u liefde ook aan die wêreld kan wys. Here, ons weet, as baie van ons jong mense, wat smag na sulke vriendskappe. Baie jong mense wat in die skool ervaar, dat hulle, omdat hulle kinders van die Here is, eintlik uitgestoot word, een kant staan, omdat hulle wil doen wat reg is en aan u gehoorsaam wil wees. Jong van ons jong mense wat na skools 'n loopbaan moet begin en wat ook sukkel om goeie vriende te maak binne in 'n werkskring of in 'n vriendekring. Ons bid vir hulle, Here. Ons bid dat u hulle sal help. Dat u ook mense op hulle pad sal bring wat soos Dawid en Jonathan se siele aan mekaar geheg kan word. Waarlik boesemvriende kan wees en die vreugde daarvan kan belewe, want dit is 'n wonderlike gawe uit u hand. Ons bid vir alleen mense. Ons bid Here dat u in u genade hulle sal vashou en hulle sal dra. Ja, ons bid ook vir ons vriende. Dankie vir goeie vriende wat in die lewe vir ons gee. Sommige al van kinderjare af. Ander wat ons eers later in ons lewe ontmoet het. Ook die vriendskappe wat ons in huwelike kan beleef. Ook die vriendskappe tussen ouers en kinders. Dankie Here vir hierdie liefde wat van u afkom en wat op hierdie manier ook ons lewens verryk. Ons bid vir ons vriende, ook vriende wat swaar kry in hierdie tyd, dat u vir hulle ook sal help en hulle ook sal bystaan. Dit alles bid ons in die naam van Jesus Christus, ons koning en ons Here. Amen. Daar is dan nou geleentheid om gawes te gee vir mense in nood. In ons bediening na buite toe, ons gebed vir ons bediening na buite fokus op Dominee Hendrik Du Plessis in Dekar, Botswana, wat ons gemeente al vir baie jare ondersteun in die sendingwerk en die evangelisasiewerk, gemeentebouwerk wat hy op Dekar in Botswana doen. Daar is 'n foto van hom. Die dag toe ons daar was, het die jong dame daar belydenis van haar geloof gedoen voor die gemeente en hulle is al vir jare lank besig om daar onder die San gemeenskap kosbare woordverkondiging te doen.
Kom ons bid saam dat die Here ook daardie bediening op die EK sal seën. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, wonderlik is dit dat U woord kan uitgaan in hierdie wêreld en dat het uitgedra kan word na mense van alle volke en tale en nasies. Ons dank U Here vir die besondere band tussen ons en Dekar, die gemeente daar, dat ons al vir baie jare hulle ook kan bystaan en ondersteun in die uitdra van die evangelie en daar die baie besondere San gemeenskap. Ons bid vir Dominee Hendrik en sy vrou Miriam, wat al baie jare daar diensbaar is. Here, seën hulle elke dag met krag uit die hoogte, om hulle dienswerk ook daar getrou kan doen onder baie, baie moeilike omstandighede. Ons bid dat die bediening van die woord aan die mense daar ook groot vrug sal dra, dat meer en meer mense tot bekering sal kom, dat hulle in Jesus Christus as hulle verlosser sal glo, en dat die gemeente ook daar sal groei en opgebou word in hulle geloof. Ons bid vir die kerkraad en die ouderlinge en die diakens wat daar dienswerk doen, en wat Dominee Hendrik ook mooi ondersteun, dat hulle ook sal seën met die gawes wat hulle nodig het, om die gemeente ook in 'n moeilike tyd op die regte pad te lei. Here, maak ons ook self bewus, ook hier naby ons, teen ons, by ons, waar daar mense is wat nog nie vir Jesus ken nie.